Ek weet ek jammer. Sou ek weet nie, ek sou nie weet nie. Ja, eintlik sy Transvaal, skies, van Johannesburg se kant af, dis nog erger. Nou, daar sou ek vir meestal van my lewe groot geword en ek het in 'n Christelike huis groot geword. My ouers het die Here gedien met hulle hele harte. En van 'n klein kind af het hulle gedurig deur ek en my broer, die een wat tweede van my regterkant af sit met die donker kop en die donker trek. Ons lyk glad nie na mekaar nie, maar ons is hulle wragties broers. Ons het saam groot geword en ons kan altyd getuig dat ons ouers gedurig deur ons geroep het na aandete baie keer. En dan het ons daar saam gekom en die Bybel gelees. En dit was maar altyd so kosbaar, ha, wanneer my pa die Bybel so vat om neer lê en die ou groote Bybel so begin blaai. En dat ons saam uit die Bybel uit lees. En ek het vroeg geleer in my lewe hoe myself te gedra soos 'n Christen. Hoe om goeie dinge te doen, hoe om reg te praat vir die regte mense, hoe om soet te wees wanneer ek soet moet wees. Maar die Bybel leer ons anders. Die Bybel leer ons, ons is gebore met 'n probleem. Daai probleem van sonde binne ons harte. En ek het myself mooi geleer sekere dinge doen. Ek het sekere prinsipe toegepas in my lewe. Ek het voor mense het ek so mooi gelewe dat Godsman predikers na my toe gekom en gesê jy's so 'n goeie seun. Ons kan sien dat jy dit daar werklik waar iets anders in jou lewe is. Dis baie welkom. En dit was vir my dit het my eintlik geskok want ek het geweet hierdie is 'n skynheilige lewe. Hierdie is 'n lewe van voorgee. Hierdie is nie regtig waar ek nie. Ek het mooi voorgegee, maar diep binne in my hart was ek 'n sondaar so vuil soos wat hulle kan kom. En dit het uitgekom by skool. Daar waar my ouers nie kon sien nie, daar waar die predikante my nie kon sien nie, het sonde uitgekom wat my so bedroef het, my werklik waar gewys het, my ware klere, die toestand van my hart. En die Bybel leer ons uit die hart van die mens kom al weer die dinge. Kom die sonde, die ongeregtighede, al die dinge teen die Here, uit die hart van die mens. En dit was my probleem. Ek kon mooi dinge doen met my lewe, in sekere tye en vir die regte mense, maar uit my hart uit het geborrel die ongeregtighede en dinge wat God se hart bedroef. En dit het God se hart gebreek. En dit het gekom tot op 'n punt toe ek so 8 jaar oud was, het ek vir die eerste keer besef en die predikant het gepreek en meneer Erdo Stegen, 'n predikant wat of nie 'n predikant nie, 'n sendeling gestuur van Duitsland af vir die Zulus. Ek moet daai man hoor preek. Hy preek beter Zulu as 'n Zulu. Aan KwaZulu-Natal, hy sê staas my naam van KwaZulu-Bantu. En ek was daardie dag in 'n auditorium van 10,000 mense kan in daai auditorium sit, so 'n enorme gebou. En daardie dag was meneer Erdo Stegen besig om te preek en hy het hardop gesê, "You must repent of your sins." En ek het so hard geskrik, want ek het vir die eerste keer besef, maar ek moet myself bekeer. Ek kan nie so aangaan nie, ek kan nie aangaan met 'n skynheilige lewe nie. Ek kan nie aangaan met 'n lewe van voorgee nie, iets moet verander in my lewe. En ek het daai dag vorentoe gegaan en ek het gesê, Here help my, ek's 'n vuil sonder, ek wil nie hel toe gaan nie, want as ek reg kon, het hy gepreek oor die hel. En hy het my geskrik in die hemel in, as ek dit amper so kan sê. Ek was so vreesbevange vir die hemel en ek het vorentoe gaan en sê, Here help my, as 'n 8-jarige seentjie. Vorentoe gaan en sê, Here help my, asseblief help my. En ek het 'n ondervinding met die Here gehad, maar daarna, dit was omtrent 3 maande daarna, wat ek so op 'n geestelike hoogte was, wat ek besef het, Here het iets vir my gedoen. En na so 3 maande, toe begin ek weer terug te val. En die Bybel wat ek so gierig gelees het, daai eerste 3 maande, het ek begin wegskuif een kant toe. En toe val ek weer in sonde en ek weer die verkeerde vriende gekry by die skool en ek was weer betrokke met verskriklike dinge. Totdat ek besef, my Here het my dan gered van hierdie dinge, wat nou? En ek het besef, maar hierdie ding is verkeerd, dit gaan teen die wil van die Here. Ek is mos 'n Christen, hoe kan ek dan so optree? En dan kom ek terug na die Here toe met volle forse, sê ek, jammer Here, ek sal dit nie weer doen nie, vergewe my. Maar vriende, 3 maande later, presies dieselfde. Toe val ek weer terug in die verkeerde dinge en weer word beïnvloed vriende my en weer skuif ek die Bybel weer een kant vir 'n tyd lank. En totdat ek weer tot my sinne gekom en sê, my Here, wat nou, alweer het ek geval. Alweer het ek die bloed vertrap. En dit het aangegaan, vriende, vir 9 jaar lank. U ken van jare, ek seker u elkeen weet van 33 jaar terug het dit dalk gebeur of soveel jaar terug. Maar vir my as 'n jong man wat nou eers 21 jaar oud is, 9 jaar van my lewe. Vriende, dis omtrent die helfte van my lewe, is ek verkeerd? 9 jaar van my lewe
was my geestelike lewe so op en af en op, en ek kon niks beteken vir niemand nie. Ek kon dalk nou en dan vir mense sê van die Here Jesus, maar ek kon nie werklik waar vir iemand beteken nie, want my eie lewe na 3 maande elke keer wat ek teruggekom het na die Here toe, dan val ek weer vir die sonde. Dan sit ek weer terug in die verkeerde weer. En dan moet ek weer sonde bely. En ek het nie, luister mooi, ek het nie oorwinning gehad oor sonde nie. Ek het aangeploeg en aangegaan met die verkeerde dinge, en dan terwyl ek myself 'n Christen kon noem, ek het mos my lewe vir die Here gegee. Dit het aangegaan vir 9 jaar. En 9 jaar later was ek so bedroef, ek het omtrent nie meer kans gesien vir die lewe nie, vriende. Ek het aan en aan en aan geploeter, terwyl ek nooit oorwinning werklik waar oor die sonde gehad het nie. En ek het sommer geweet, as ek terugkom na die Here, dit gaan nie lank hou nie, dan gaan ek weer die Here val. Gaan ek weer diep in sonde inval. Vir 9 jaar lank. Totdat ek 17 jaar oud was, en daardie dag het 'n ander predikant, Keith Daniel, ou godsman hierso, hy bly hierso in die Kaap, ek weet of u hom al gehoor het preek, en ja, vriende, as u jouself 'n guns wil doen, gaan luister hom eendag as hy preek. Ou godsman daarheen. En hy preek toe, en ek kan nie mooi onthou alles wat hy gesê het nie, maar hy het gesê, die probleem, jong man, is dat jy is die probleem. Jou eie ek staan nog tussen jou en God, jy kan nie oorwinning kry oor sonde nie, maar want jy staan nog wat tussenin. Jy is nog in die pad. En toe besef ek my groot probleem, vriende, ek het in die pad van die Here gestaan. Ek het sê, Here, hier is my lewe, maar ek wil nog die musiek luister wat ek wil luister. Here, hier is my lewe, maar ek wil nog die vriende geniet wat ek wil geniet. Hier is my lewe, maar, en ek het voorwaardes na die Here toe gekom, en opregtheid as 'n jong kind, elke keer teruggekom na die Here toe, maar die hele tyd voorwaardes gehad, sê, Here, ek wil U dien, maar die ek staan nog in die pad. En ek kon nie oorwinning kry oor sonde nie, want my hele self was nog nie op die altaar nie. Ek het nog nie alles oorgegee nie. En die Bybel sê, Paulus sê daar in Galasiërs 2 vers 20, dat hy sê, ek is gekruisig saam met Christus, die eie ek moet sterf. En in daardie oomblik het ek vorentoe gesê, Here, ek staan nog altyd in die pad van U, vergewe my. Neem my uit die prentjie uit en neem U totaal en al beheer. En vriende, die Here het dit gedoen. Glo jy, kan dit doen? Hy het my totaal uit die prentjie uitgehaal. Hierdie jou, wat hulle noem my vis, hierdie jou visie, het totaal en al uitgestap. En die figuur nou is 'n geboue figuur voor Jesus Christus, wat op die troon van my hart sit. Totaal en al beheer. Ag vriende, daarna het ek nie 'n perfekte lewe gelei nie, maar dit kan ek vir u beloof, ek het oorwinning gehad. Ek het oorwinning gehad. Het u oorwinning? Vertrou vir Here Jesus Christus met u hele hart. Ons gaan nou lied sing, dankie.